O, oh, hy's terug met 'n spik splinternuwe enkelsnit. Dean Roux, en hy is hier en hy sing nou vir ons op sy mooiste, Die Ergste. Dis warm in Kaapstad. Dis kouer in Bloemfontein. So neem ek aan, want jy's terug by jou ma se huis. Onthou jy daai aande? 12 keer saam besluit tot hier en nie langer. Al het ek die laaste woord gekry, vertel ek myself dis 'n fout. Jy is die beste wat ek ooit sal hê. Maar hoe dronker ek raak, raak die bier aan die praat en vertel als wat ek nooit kan sê. Jy's ver te jonk om te sê dis te laat vir verander, jou kop te verloor. Te voel jy's belangrik, jou ex weer te bel, te sê jy's jammer. Jy's ver te blind om so laat in die aand te ry, te dun en te min vir 'n kroeg beklei, so kyk na jouself, die ergste is nou verby. 'n Jaar of wat later, gat is klaar geboor, en hier in die strate lê my goue jare voor. So wat as jy weg is, en al was dit my besluit, verlore gevegte bring die beste uit ons uit. Sê ek vir my en maak of ek dit glo, maar die realiteit verwring dit voor my oë. Jy's ver te jonk om te sê dis te laat vir verander, jou kop te verloor. Te voel jy's belangrik, jou ex weer te bel, te sê jy's jammer. Jy's ver te blind om so laat in die aand te ry, te dun en te min vir 'n kroeg beklei. So kyk na jouself, die ergste is nou verby. Dis laat en ek mis jou hier, maar dis 'n fout om jou weer te sien. Ek's ver te jonk om te sê dis te laat vir verander, my kop te verloor. Te voel ek's belangrik, my ex weer te bel, te sê ek's jammer. Jy's ver te blind om so laat in die aand te ry, te dun en te min vir 'n kroeg beklei. So kyk na jouself, die ergste is nou verby. Jy's klaar deur die hel, dis te laat om terug te kyk. Die ergste is nou verby. Ek wens jy kon nog 'n versie bygehaal het. Dit was nou bakgat, man. Well done en baie geluk. Baie dankie. Wat 'n lekker song. Lyk duidelik behandel die Jacaranda stad jou goed. Jy het Hulle doen, onlangs hulle doen. hierheen verhuis. 2 weke nou, ja. Dis amazing om terug te wees hierbo, ek moet sê. Ja. Ek kan nogal dink, dit Ja. lyk lekker. Sit terug, los daai gitaar, sit hom neer daar waar jy gemaklik is, my vriend. Want ek onthou die laaste keer wat jy hierso was, het jy ook nogal gesê jy doen sulke, is dit sulke sitkamer sessies of jy probeer elke dag Ja, ten minste 'n liedjie skryf. Doen jy dit Ek nog? skryf elke dag 'n liedjie nog steeds. Ek doen nog steeds elke dag 'n video op TikTok of so, maar ja, daai sitkamer sessies het ek begin doen in Stellenbosch. En laaste een wat ek gedoen het was van actually hierdie week opgesit, ek gaan in Pretoria nou 'n paar begin doen. So mense moet sê van in watter area van Pretoria hulle bly en dan kom sing ek vir jou en jou vriende in jou sitkamer en ja, is fyn. Maar ek het 'n stoepkuier sessie wat ek graag met jou wil doen. Ek sal die vuur pak en 'n paar gedagtes deel. Dan skryf ons saam 'n liedjie. Hoe's daai? Kom ons doen dit. 100%. Ja. Dit sal 'n droom wees. Kyk, en dan laat ons die mense ook net wonder, my eie kroos by die huis of hulle 'n verlore boetie het of so. Ja. Hè? Ja, exactly. Dink jy nie daar is iewers getrek? Dalk sit in die ore of iets, want ek voel daar. Ja, ek voel iets, daar's iets. Is jy seker dis jou iets van is hierso. Roe en nie dalk Nee, ek dink dit is Koen. Ek dink ek het dit verander as my stage naam, ja. Dis eintlik hoekom ek hier is vandag. Hoor jy net so 'n bietjie agtergrond ook oor die liedjie. Die Ergste is lekker. Is dit maar 'n break-up song ook en Ja. daai Daai seer is verby, nou gaan hy aan. Ja, exactly. Ek het hom soort van dieselfde tyd geskryf as my vorige een, Lankal te laat. En hy het nou maar net nou uitgekom. Ons wou iets bietjie meer upbeat na hom uitgesit het en is presies soos jy sê. Die seer is nou klaar, dit gaan aan, die ergste is verby. Nou kan jy net weer jouself geniet. Die ergste is verby. Jy het die skuif gemaak. Jy's nou in Pretoria en dinge begin rol. Ou het daai eerste kennismaking met die bedryf gehad. Wat geniet jy die meeste? Die meeste nou hierbo is net die mense vir nou. Ek het 2 weke nou getrek en alles ingesettel, maar in terme van musiek, ek weet, die mense is net soveel lekkerder. Die shows, ek love die Kaap nog steeds. Ek sal altyd Daar's teruggaan baie na geleenthede en Daar's goeders, dink ek geleenthede. net, né? Hierso is daar net soveel, as jy by shows of so is, mense, my following is meestal hierso. So, en ek kan dit sien in die musiek wat ek speel. Mense is direk soos, "O, dis daai ou." So, dis net lekker om dit te kan sien in mense se gesigte. Ja. En hierdie liedjie is nou al die 12de Junie reeds uit. So, wat is die reaksie van die mense? Sover is dit baie goed. Hy het so uit die laaste een gebeat met 'n paar duisend streams in die eerste week of so. So hy gaan goed. En ek dink op sosiale media, dis snaaks om te sien met hierdie liedjies hoeveel mense actually deur dieselfde goed as jy gaan. Ek dink dis hoekom ons die liedjies uitsit, so om mense te help. Op die einde van die dag, dit wat jy voel 'n liedjie vir jou gaan doen, gaan vir soveel ander mense ook aanraak. Maar die oomblik wat jy nou dink ek wil ietsie skryf soos mense dink, dan val hy plat. Is dit nie waar nie? Exactly. En as dit by skryf kom, jy hou van, jy het 'n spesifieke genre of, ek wil amper sê, soos wat 'n ding kom en hy met jou gesels, gaan hy vir jou werk? Ja, ek dink ek probeer soort van in my eie genre bly. Dis baie akoestiese musiek omdat ek so akoestiese show live doen met die loop pedal. Probeer ek dit altyd dat dit live net so energiek en lekker klink as wat die skryfwerk is. Maar soos jy sê, is maar as iets opkom, 'n storie, as elke dag iets om oor te skryf as jy net hard genoeg kyk. Nou waar gaan ons bietjie 'n show kan sien en beleef? Synde dat jy mos nou permanent hier is. So nou het ek 'n paar in Julie, maar dis privaat funksies. So as jy my wil Sitkamer sessies. Sitkamer sessies en ek dink speel 'n skool se matriek afskeid ding, so dit gaan nogals fun wees. Ja, hulle het gevra. Hulle luister heeltyd my musiek, so dis nogals nice om te sien die jong mense ook. Ja, maar asseblief bespreek my enige plek hier bo, ek's nou available. Al my info is in my Instagram bio om te bespreek, ja. Instagram is die ding. En jy weet, in die musiekvideo, het jy 'n musiekvideo gemaak vir Vir die ergste, yes, ons het. In Wildebeest het ons hom geskiet. Oh, lekker. Ek het actually in Boksburg groot geword voor ons Kaap toe is. Om terug te wees daar. Ek was nog nooit in Wildebeest voor daai tyd, maar dis een van die coolste plekke ooit. Die musiekvideo is ook nice. Dis soos heeltyd hierdie ou gaan terug in sy verlede en waar hy met hierdie meisie gekuier het, maar hy's nou net daar, hy speel 'n gig alleen, niemand luister vir hom nie. So ja. En daar sit hy, maar toe maar hy het sy hart uitgepraat en die ergste is regtig 'n baie baie mooi sang. Nogmaals Dankie, baie Pieter. geluk, man. Dankie, pa, Pieter. Enige, luister ou seun, enige vars nuwe liedjies waarvoor ons kan uitkyk? Ja, iemand het my nou die dag gevra, asseblief sit hierdie liedjie uit, en dit is eintlik die volgende een wat ons uitsit. Ek kan nog nie nou die datum uitstel nie, maar, Maar ja, ons kan baie opgewonde amper. raak. Hy kom, raak opgewonde, ja. Lekker, lekker. En as hy elke dag 'n liedjie skryf, dan sal daar iewers uit die baie daai enetjie uitspring mos vir jou. Dis presies, as jy 200 liedjies aan die einde van die jaar het, gaan daar 10 baie goeies wees vir 'n album. So dis wat ek probeer doen. Ja. Nou ja, ons is amper op program 200. Ons sal dit aanhou doen, want dit is vir ons lekker hier by Goeiemôre. Dian, dankie dat jy kom inloer het. Baie dankie, Pieter. Dit was altyd, lekker. Soos altyd baie baie lekker en dan ongelukkig ook al waarvoor ons tyd het vandag. Onthou ons sosiale media's en ook ons YouTube kanaal. Maar môreoggend is ek en die span weer klokslag terug om die dag saam met jou te begin. Van my tot en met môre, mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie. Maak 'n verskil, andersins wees hom. Lekker dag.